Goeiedag Potchefstroom en baie welkom by hierdie week se episode van die Bild Bulletin. Aangebied deur Cachet Park CID in samewerking met Potchefstroom Herald. Hierdie week het die CID die voorreg gehad om ons eerste blood drive aan te bied saam met die Suid-Afrikaanse Nasionale Bloeddiens. Johan Odee is hier om ons meer te vertel. Dankie Nadri. Ja, ons het ons voel ons het 'n reuse sukses behaal. Ons het die twee dae wat die bloeddiens hierso was het ons het nou wel nie ons 100 teiken behaal nie, maar ons is baie naby en ons het nie eers verwag dat ons soveel gaan kry nie. Sure. Maar ons sal nou vir julle verduidelik, jy weet, wat die proses was, hoe dit gekom en hoeveel bloed het ons nou werklik vir die twee dae gekry. Johan, ons is baie dankbaar dat dit 'n sukses was en vertel ons bietjie, hoeveel het julle gekry? Wat beteken dit? Hoeveel lewens is gered in hierdie dag, twee dae? Vertel ons meer van dit. Ons het 78 skenkers gehad wat gekom het in 2 dae. Ons het gemik vir 100, maar ons het nie eens geweet waartoe ons mik nie. Ons het 'n syfer opgemaak en ons kan nie glo ons het so baie gekry nie. So 78 skenkers. Ons moes wel 'n paar wegwys weens gesondheidsredes en jy weet, miskien griepsintome en so aan. So eintlik was al meer mense wat hier opgedaag het as net die 78 wat wel geskenk het. Definitief. Ja, ons sou in die 80 gehad het, maar die 78 wat hier was, beteken dat ons in die volgende 28 dae tot in 234 lewens kan red. Wow. Wat ons, ja, ons is verskriklik trots daarop. Hoekom sê jy 28 dae? Ek het nou 'n bietjie met Refilwe gepraat. Sy was ook voorheen op ons op ons bulletin en ek het 'n bietjie vir haar gevra hoe lank is die raakleeftyd van, jy weet, as jy nou bloed skenk of plasma ensovoorts. En dit het my nogals verstom, want jou bloed is 28 dae, is wel tot en met 42 dae, maar 28 is die gemiddeld wat hulle gebruik. En as jy platelets, ek het nou die naam vergeet van dit nou in Afrikaans, maar dit is net vir 7 dae. Wat dit net 7 dae. So die probleem waarmee die bloeddiens sit is dat jy weet jou liggaam kan elke 56 dae is hy reg om weer te skenk, dan het hy weer genoeg bloed geproduseer. So dis die helfte. Dis die helfte. So die probleem is hulle sit altyd op 'n agterstand. Dit is asof hulle altyd dubbel te veel die hoeveelheid bloed moet kry om net gelyk te breek as ek dit nou so kan stel. So die bloedbank kan eintlik nooit voorkom met die hoeveelheid bloed wat hulle beskikbaar het nie. Nee, en dit is hoekom dit vir ons so belangrik is om aanhoudend te skenk. Dit is krities en dit is wat ons in die lewe hou. Ja. Ek meen bloed is die belangrikste vloeistof tegnies in die wêreld. Ja. En jy weet, en daar's baie mense wat as gevolg van hulle bloedgroep nie altyd toegang het tot die regte bloed nie. En jy weet, 'n blood drive soos hierdie wat ons in 2 dae kon bereik kan die lewe en dood, jy weet, vir daai persoon kan beteken. Seker. Nadri, ek vertel jou nou alles wat ons nou bereik het in ons 2 dae van wat die bloeddiens hier was, maar ek onthou jy, dit was jou eerste keer wat jy geskenk het. En vertel 'n bietjie vir ons luisteraars en ons kykers, hoe was jou ervaring vir die eerste keer wat jy kon skenk? Was dit so erg? Is die naald so erg? Jy weet nog tegnies halwe, jy hou nie van bloed nie in eerste plek. Jy het 'n bietjie van 'n nie 'n vrees nie, maar dit is ongemaklik. Ja. Hoe was die ervaring vir jou? So ek was regtig op my senuwees. Die hele naweek heel getrippel deur die huis, want ek was so bang vir Maandag om te kom en ek kan eerlik sê dat dit 'n wonderlike ervaring vir my was. Van die naald het gelukkig maklike aard gekry. So dit was nie eers vir my so traumaties as wat ek verwag het nie. En regtig, jy sit, jy drink 'n sappie, jy eet 'n koekie en voor jy weer sien, het jy jou eenheid klaar geskenk en jy weet eintlik nie eers jy het iets gedoen nie. Ek het nie lighoofdig gevoel nie, nie moeg gevoel nie. Ek het normaal opgestaan en net aangegaan met my dag. So ek kan nie wag dat my 56 dae verby is dat ek dit net weer kan doen en weer kan doen nie. Ja, ek dink as 'n mens kan terugkyk en jy weet die opoffering of die, jy weet, daai halfuur wat mens gebruik, dit mens voel miskien 'n bietjie, jy weet, min energie deur die dag na jy geskenk het, maar as jy mense dink aan wat dit kan beteken vir iemand anders. Jy weet, en gebaseer op daai sukses wat ons nou gehad het. Jy weet, of vir ons wat ons gehoor het by die bloeddiens is dat, jy weet, vir hulle om die trok hier te kry, daar's net een van daai soort in Suid-Afrika, so hy gaan die hele land deur.
het hulle ten minste 25 eenhede nodig. So ons het daai wat drie keer oorskry. Daarom gaan ons nog 'n blad drive hou in Augustus op die volgende siklus. En dit gaan ons saam met Nasionale Vrouedag kan geniet. Wat wonderlik. En ons mik om dit oor 3 dae te doen sodat ons hoofsaaklik miskien ons hou duime vas maar om daai 100 mikpunt te bereik. Goed. Johan, baie dankie. Soos wat hy nou genoem het, sit dit nou al in julle dagboeke, 9de, 10de, 11de Augustus. Ons hoop om julle elkeen daai dag op die park te sien. Lekker week.